In Engels, invade with insight. Afrikaans, bietjie gesukkel, maar ek toch gedink, intree met insig. Ons kan sê, ek moet initieer met insig, maar intree is daar soos aksie. Iemand het gesê, hy het sy intree rede gegee. Jy weet, selfs predikante moes beteken hulle intree preek gegee. Wat beteken dit? Jy het opgedag, in die intree is dat dit meer as initiatief. Dit is, ek daag nou op. Maar jy moet nie opdag in morgen se meeting. Jy moet nie opdag in jou werk. Jy moet nie opdag met 'n strategie morgen nie. Asseblief, asseblief, as jy dit nie met insig van God het nie. Maar alleenlik met die insig van God moet jy opdag, want anders gaan jy opdag morgen in die meeting, en morgen in jou strategie, morgen in jou besigheid, daar by die skool, daar by die universiteit, daar waar jy swat, gaan jy opdag met jou idee. Nou, hoe kom ek dan in daardie plek? Kyk na die eerste klomp beginsels wat ons gelê het as fondamente, van A tot hier. My broer, ons het op F, het ons gesê, en ja, fokus vir by die feite, wat was dit? Dis waarheid. So, jy kan noem, is dit insig, om te fokus vir by die feite, en te kyk na die waarheid. Die feite is, ek gaan een mislukking wees. Die waarheid is, ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek is tot alles in staat, die Christus wat my krag gee. Die feite is, ek is siek en dit is een gamors. Die waarheid is, die Here genees. Ek is nie onder veroordeling as ek nie, daar nie geneesing nou manifesteer nie. Maar die waarheid bly staan. God het my siektes en ook my swakhede saam met my sondes op hom geneem aan die kruis. En die waarheid bly staan. Maak nie saak wat die feite sê nie. Amen. So daai was waar jy besluit en jy kies. Ek kyk verby die feite want ek sal die waarheid eer. Feite, jy moet gaan brand in die hel. Want Jesus het niks verkeerd gedoen nie. Ek en jy het verkeerd gedoen. So kom ons kyk na die feite, kom ons leef volgens die feite, dan staan op jou human right. Go and burn in hell forever. Dis die feite. Maar as 'n waarheid bo die feite, onthou julle wat ons so gepraat het, die waarheid is, God het ons so lief gehad, dat hy sy eie gebore seun, enige gebore seun gegee het. Om die feitelike gemors wat ons aangevang het, uit te sorteer, so dat met die waarheid van sy liefde ons vry kan kom, van die feitelike gemors. En dat alle feite aan die einde van die dag moet onderwerp aan die waarheid. Kan hom neerskryf. Feite moet onderwerp aan die waarheid. Jy kan in 'n feit wees met iemand, maar daai feit het heel moeilik te doen met feite en volgens jou wat die feite is. Maar jy sorteer jou hart nie uit as volgens die feite die dingetjies verander het, of daardie persoon nie meer so lelik is met jou, of daardie persoon nie meer agter jou rug praat nie. Jy sorteer jou hart nie uit volgens die feite nie, maar op grond van die waarheid. Want alleenlik as die waarheid jou aanraak, kan jy vrykom. Want die waarheid het 'n naam, sy naam is Jesus Christus. Sit die hele tyd vasgevang in jou feite, en dat jy die feite moet regmaak soos 'n puzzle. Wanneer gaan jy toelaat dat die waarheid jou aanraak, sy naam is Jesus. Maar jy het nodig dat Jesus, die werk die waarheid in die lewe, jou aanraak in die midde van jou feite. Amen. Fokus by die feite, so dat jy kan gaan met genade, het ons gesê. Genade is nie net dat jy gered is, dat jy nie hel toe gaan nie, maar genade is daai instaatstelling. Gaan met die instaatstelling van God. Paulus wat gesê het, sy genade was nie te vergeefs tot my nie. Hy het nie bedoel, nou gaan ek hel toe nie. Hy het bedoel, sy genade, sy vermoë wat hy my gegee het om my werk te doen op aarde, was nie te vergeefs nie, want ek het verstaan hoe om saam met sy genade te werk. Ek het verstaan hoe om saam met God te werk. En dit is elkeen het 'n verskillende stuk genade by God gekry. Wat beteken dit? 'N verskillende tipe vermoë gekry. Vir die een met die een, met die twee, met die vyf talente, met die elkeen ander funksie in die liggaam van Christus. Almal is nie net 'n hart nie, of 'n long nie. Maar volgens die genade wat nodig is, die vermoë wat nodig is vir die been, genade nodig vir die long, vir die hart, vir die nier, volgens daardie genade het jy ontvang. En moet jy, kan deur die gees onderskei, wat is die liggaam, en wie is die liggaam, en daarvoor het jy insig nodig. Nie sig nie. Sig is wanneer jy die feite sien, insig wanneer jy die waarheid sien. En dis waar hy nou bou, as ons kyk na intree met insig, jy gaan
Ek wil amper begin om te sê, die eerste plek waar jy kom is in gebed. Kom ons noem dit intercessie dan. Kom ons begin met, my intrede tot die troonkamer is met genade, met vergifnis, met om vergifnis te gee, met die woordbeginsels, want jy ken nou die waarheid, en as jy die waarheid ken, wat jou sal vrymaak, gaan jy morgen met daardie waarheid instap in jou situasie in. Jy kan dan neerskryf, ek wil sê, insig is gelyk aan waarheid plus wysheid. Waarheid plus wysheid. Ja, kyk voorby die feite na die waarheid wat jou vry maak, maar nou ken ek die waarheid wat my vry maak, maar nou moet ek in die praktyk, almal sê praktyk, instap. Wie is die man wat insig het, op grond van hoe iemand gesien het, hoe jy die situasie hanteer, hoe jy die persoon antwoord, hoe jy ten spyte van dit een sekere hart behou, hoe jy deurbraak op deurbraak kry in jou lewe, hoekom, want jy is een man en een vrou van insig. Jy ken die waarheid, maar jy die wysheid om het op die grond in die praktyk neer te sit. Wysheid is prakties. Iemand met wysheid is iemand wat prakties kan wees, wat dit wat in die woord staan, op die grond laat werk. Kom ons sê, die woord werk deur wysheid. Kom ons sê hom weer, die woord werk deur wysheid. Dit is die koneksie van jou, die praktyk van jou werk morgen en die woord wat die waarheid is. Om dit by mekaar te kry, is die wysheid nodig. En as jy dan met woord en wysheid morgen ingaan in jou dag, you're a man of insight. You're a man of insight. En wanneer jy jou mond opmaak, dan kan het gebeur. En so bid ons vir ouwens, nie net in parlement nie, maar vir ouwens, in die sakelui, vir ouwens in die skole, vir ouwens wat hulle mond sal oopmaak en daar sal insig wees en niemand kan dit die woord weer lê nie. So was het met die eenvoudige vissermanne en die fariseers kon ek sê nie. So was het met Daniel, so was het met Josef en die parlement met al die professionele ouwens wat nou 20, 30 jaar nou hierdie wysgewers is. Hierdie raadgewers, hierdie professionele raadgewers, was hulle allemaal stil. Wanneer laas het iemand moes begin stil bly oor dit wat uit jou mond uitkom? Ek praat nie van as gevolg van die woede of as gevolg van die verkeerde nie, maar as gevolg van, wow, ja, dis die Here. Daardie man het insig gegee vir ons besigheid. Daardie man het insig gegee vir hierdie company, vir hierdie skool. Daardie man het insig gegee in hierdie personeelvergadering. Hy het net met hierdie insig gekom. Dis Godse deel vir jou, dis wat God van jou verwag, dis wat jy beveel word om te hê. As jy die goeie werke gaan doen, wat God vir jou voorberei het, voor die grondlegging van die aarde af. En die goeie werke wat hy vir jou voorberei het, waarvoor hy jou rekenskap gaan vereis. Rekenskap eis. Wat sê ek, my broer, my sis, jy gaan het nie kan doen, as jy nie kan sien wat hy sien nie. As jy nie kan sien wat hy sien nie. Maar hy die Heilige Gees gee jou die vermoë om te kan sien. Want die Heilige Gees gaan vir jou die waarheid oopmaak. Die letter gaan die waarheid word. Letter van, the letter of the law will become the revelation in your heart. Amen. Ach, ek daag jou uit. Amen. Mag God ons help daarmee, my broer, my sis, mag dit so wees. Kan ons na die eerste skrif gaan? Ek dink is in Hebreërs 13. 20 en 21, mag die God van die vrede julle volmaak in elke goeie werk, volmaak maak in elke goeie werk, om sy wil te doen, deur in julle hoe, deur in julle te werk, wat wel behaaglik is voor hom, deur Jesus Christus, aan wie die heerlijkheid toekom tot in alle eeuwigheid, hou hom net daar so, deur het hy in julle werk, wat wel behaaglik is voor God. Wanneer die Heilige Gees in jou werk, dan kom daar een vrug. Heilige Gees werk in jou, so dat daar liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, trou en sagmoedigheid, selfbeheersing, dat die vrug van die Gees als daar sal wees. Nee. Dis dat hy in jou werk om te doen wat wel behaaglik is. Daar wel behaaglik is te doen,
in 'n sinnetjie wat jy ook deurgaan om te besef, oh, hier het ek dit tog. Partykeer die grootste uitdaging vir my in die week is om 'n preek te kat. Van wat hy wil sê, en daar is nie tyd om dit te sê. Alright, dit is my eie probleem. Los my maar daar. Maar met hierdie deel, hoeveel keer was hy die koning? Hy het dit gedoen. Maar hy het gedoen wat verkeerd was in die oog van die Here. Daar's drie goed wat hy praat. Hy praat van, hulle het die sondes gedoen van hulle voorvaders, of hulle het hierdie sonde gedoen. Dan praat hulle het gewandel in 'n sekere weg wat verkeerd was. En maar hy kwalifiseer drie. En dan sê hy, en hy het gedoen wat verkeerd was in die oog van die Here. Daar's drie fasette. Maar om te doen dit wat reg was in die oë van die Here, moet jy kan sien wat die Here sien. En dit is die ding van insig. Jy kan besluit, ek gaan nie sondig nie, ek gaan nie vloek nie, ek gaan nie nou ou klap nie, ek gaan nie steel nie, ek gaan my tiendes betaal, ek gaan my tax betaal, nee, ek wil nie dit sê nie, ek gaan my belasting betaal, ek gaan wat, ek gaan die goeikies doen. Ek gaan nie sondig nie. Maar dit beteken nie, ek wandel saam met God in die weg nie. Dis iets meer. En jy kan wandel saam met God, waar jy hom volg, en jy hou jou oë op hom. Maar ergens is dit nie net, ek hou my oë op Jesus nie, maar ergens is dat ek loop langs hom, en ek sien wat hy sien, en ek loop saam met hom, daar waar hy loop, want ek kan sien wat hy sien, want my hart sien wat sy hart sien. Wow, that's the biggest reward, to walk with God. In such a way waar jy kan sien wat hy sien. Daai wat wel behaaglik is, is jy kan sien wat hy sien. Maar net Heilige Gees kan dit in jou werk. Want as die vrug van die Gees is liefde, dan kom jy in die situasie, en hoe sien jy? Jy word gedryf deur liefde, jy word gelei deur vrede, met die blydskap van die Here wat jou krag is, met die beheer, nie wat van jou nie, die selfbeheersing van die hemel, op jou besluit en op wat jy doen. Amen. Vir wat? Vir die goeie werke. Almal sê goeie werke. Volmaak. God gaan in jou werk, die God van vrede, die opperherder. Hy sê in die hele gedeelte, wie is God? En hy gaan jou volmaak maak om volmaak te wees. Nee. Daai volmaak beteken nie, morgen gaan jy volmaak wees nie. Daai volmaak in elke goeie werk beteken, jy het alles nodig om te doen wat God jou geroep het om te doen. Môre kan jy alles doen wat God jou geroep het om te doen. Glo jy dit? Verstaan jy dit? Maar as jy nie by God uitkom nie, as jy nie hierdie beginsels van die woord toepas nie, as jy nie op die plek kom om God se insig te kry nie, dan gaan jy nie reg wees vir môre se meeting nie. Jy gaan nie reg wees vir dit wat jy hierdie week moet doen nie. So vanuit stres hardloop jy na die Here. Nee, belei die stres en hardloop na die Here toe, omdat jy hom eer, omdat jy respek het vir hom, omdat jy wil hê hy moet die ereplek hê in alles wat jy doen, omdat jy afhanklik van hom is, omdat jy hom aanbid met 'n intimiteit en 'n gebrokenheid van hart. Dis hoekom jy na hom toe gaan. Amen. Ons is nog hier. Volmaak in elke goeie werk, toegerus, alles wat jy nodig het vir elke goeie werk, om wat te doen? Om sy wil te doen. Daarom werk in jou. Nee, volgende ene, kom ons gaan. Ek dink dis een ou ene. Dis waar hy sê, en hy het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Dis al, nee. Gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Hy het gewandel in die weg van sy vader. En hy het ook gewandel in sy sonde. Waarmee hy Israel het sondig het. Gaan kyk, jy gaan oor die 20 sulke skrifte van verskillende konings. Verskillende ouens. Selfs van die goed wat Dawid verkeerd gedoen het, selfs van wat Salomo verkeerd gedoen het, wat Saul verkeerd gedoen het. Vra Heilige Gees, asseblief my boet, my sis, as jy wil sê, ek wil toetree môre, ek wil intree in môre se situasie met insig, verstaan hierdie drie fasette. Eerstens moet jy besef, ek gaan nie meer wandel in die sonde van gister nie. Dis ons, om besê ek voor hier is, nee, dan hier is ek voor hier, geef my van wat nie hier is nie. Gobabe Solius, meneer Gobabe Solius, hy is altyd
geïrriteerd en frustreerd. Het julle al gesien in families, dan loop hy so af die generasies. Jy weet, daai klomp, hulle is mos so. Dis ons generasie vloeke. Dis die sondes van die vaders. Dis hoekom die Here soveel keer hierdie profete sê, moenie hardnekkig wees soos julle voorvaders nie. Leer uit daai sonde uit. Moenie die sonde doen van die voorvaders nie. Maar dit is ook die sondes van gister, want jy, wat gebeur? Jy leer jouself, hulle noem het gewoonte sondes. Daai sonde, daai compromise, word deel van jou persoonlikheid. Daai irritasie word deel van jou persoonlikheid, dat jy jouself so vinnig kan wip. Daai negativiteit word deel van jou, nou is jy is net 'n negatiewe mens. Die glas is altyd half leeg, nooit half vol nie. Jy maak het deel van jou persoonlikheid, want jy wandel in die weg van sonde, in die weg van sy sonde. Kyk daar, in die weg van sy vader en in sy sonde. In die weg van die vader is ongelukkig die versoekinge, die struikelblokke in jou lewe. Jy kyk na mense, jy kyk nie na God nie. Om te wandel in sonde is net gewoon plein, die versoeking is daar, jou vlees is daar, die Satan praat met jou, en jy wandel in daai rabbies. Wandel in die weg van die een wat sondig is. Jy besluit wie is jou rolmodelle, my broer, my sis. Jy besluit, my rolmodel is daai ou, en ek volg hom. Wat daai ou sing, vooral van die tieners, wat daai ou sing, ek is okay dat het in my kom, maar dit gaan my voorbeeld word. Dit gaan my voorbeeld word. Hoe wandel ons in die weg van ons pa en ons ma met goed wat verkeerd is, deur hulle nie te eer nie, maar te oordeel en te sê, ek sal nooit so wees nie. As jy die foute wil maak van ander mense, en nog meer van die foute wil maak, is net een fantastiese strategie. Sê net, ek sal nooit so wees nie. Want uit die hoogmoed sal jy tot die val kom. God weerstaan die hoogmoedig. So ek sal nie soos daai kerk wees. Ons is nie soos daai kerk wat dit. Dis hoe jy die vloek na jou toe trek. Dis hoe jy die vloek na jou toe trek in plaas van om in nederigheid voor God te staan vir jou eie lewe en te bid vir die ander. Amen. Is ons nog hierso? Julle is nog met my. So ek kies die sonde of ek kies die weg, nou word het 'n patroon. En wanneer ek begin wandel in dit, nou word het my gewoonte. Dit is jou gewoonte om dit te doen. Dit is jou manier van doen. So daar is 'n sonde wat jy doen, met versoekinge, maar die Satan en die hel hoop, jy gaan die sonde so bykie meer as 2, 3, 4, 5 keer doen, so dat dit 'n gewoonte word om so te vloek, of 'n gewoonte word om pessimisties te wees, om 'n gewoonte te wees, dat ek nou maar dit 'n bykie alright is, en om hierdie rabbies fliek te kyk, waar die naam van Jesus gebruik, en 'n bykie daar, en 'n bykie daar, dit word nou 'n gewoonte. Ek wandel in die weg van sonde. Maar as ek wandel in Godse weg, as ek breek met die sonde, dis nie al nie, my moed, my sis, dit moet 'n gewoonte word, nie net om te breek met die sonde. Weet jy, wanneer jy breek met die sonde, dan het jy nie die heel tyd 'n wandel met breek met die sonde. Dan jy 'n wandel waar al minder en minder oorlog is. Wie het agtergekom? Vroeger in my lewe kon ek nie 'n sin gesê sonder 'n vloekwoord nie. Ek dink julle ken nie getuienis. Klink nie soos 'n getuienis nie. Maar toe ek my hart vir die Here gee, toe het ek nog ook gevloek, sê ek vir die ou, jy moet jou prn prn los gaan, anders gaan dit prn prn met jou sleg gaan, so jy moet jou hart vir Jesus gee. Tot so 'n maand later, wat die ouens nou my mooi disipel het en gesê, wat denk jy, wat denk die Here van die getuienis? Lekker skaam gekry. Maar weet jy, toe is daar sekere goed net permanent uit jou woordeskat het. Dat is vir ons, nee. Dat is goed wat jy vroeg gesê het, wat jy vergifnis ontvang, maar jy sal het nie weer sê nie. En dit is, ek sukkel nie met hierdie, so ek het nie hierdie fight met hierdie sonde nie, en as ek nie hier stilstaan en fight met die sonde nie, begin ek wandel. Maar my wandel is nie a fight in sonde nie, my wandel is a focus op God. Is a focus op God. Ewe skielik is daar iets in die lewe wat nie a fight is nie.
besluit in die naam van Jesus gaan ek deel met hierdie vrees, angstigheid, hierdie negativiteit, hierdie compromise. Ek gaan deel met hierdie goed. Ek gaan boodskappe en sissies skryf wat my accountable hou. Ek gaan saam met hulle staan, hulle gaan saam met my bid. Daar gaan nie veroordeling wees nie, maar ek gaan oor hierdie ding kom. En jy begin stap met 'n boetie en 'n sissie en jy kom agter jy stap uit die goed uit wat jy die hele tyd die fight gehad het en jy begin wandel in die weg waar Jesus die weg is. Waar Jesus die weg is. Jesus die weg is. En alleenlik dan, my boet, my sis, ongelukkig, alleenlik dan, kom ek in die plek dat ek, weet jy, ek begin die dinge sien soos wat my pa het sien. Vader God. En wanneer jy die goed begin sien, wanneer jy Bloemfontein begin sien, jou skole begin sien, jou die plek waar jy werk begin sien, die universiteit begin sien, soos wat Vader die universiteit sien. Wow, you're a man of insight. Jy is een man wat kan toetree, jy is een man wat kan intree in die plek in, en die wysheid van God sal neerkom. Maak jou mond op die wysheid sal, jy is wat God vir jou het. Maar ongelukkig is ons baie keer so gestak in hierdie plek, stak in die mat, hierso, wat ons net die fight het met die sonde. Kry boeties en sissies wat saam met jou staan. Sê, ek het op een stadium onder leiderskap en die kreari het baie, baie goed gegaan, maar die kerk het hier een verskrikkelijke klomp goed gegaan. En dan die hele tijd by die meetings, dan sê hulle sê, jeug, dus dat, maar gelukkig gaan het goed met kreari. En die Heilige Gees gee vir my een check op een stadium en ek sê, julle gaan hier dit mee sê nie. Ek wil weet, ons moet môre weet, wat is die een ding wat moet verander? Want anders gaan ons in die hoogmoed in verval. Wat is die een ding wat moet verander? Kom ons, hoor by die Here, hoor by die Here. Ja, ons moet strategie kry vir elkeen van die sette van die bediening. Maar ons moet strategie kry oor kreare. Oor hoe om te groei, hoe om te verander. Waar is ons, but what's the one thing that I lack today? Tomorrow, next week, there's another thing that I lack. Nie dat ons moet fokus op die sonde en fokus in negativiteit nie, maar as ek een echte kind van God is, is daar discipline, sê die skrif. As jy genuine potentiaal het, sal daar een coach wees wat discipline op jou sit. Hoekom? Want hy sien, allemaal sê hy sien. Daar is iemand wat moet kan sien meer as wat jy sien, wat die potentiaal van God wat hy in jou geplaas het sien, en as jy nie so iemand kry nie, kan daar ou nie jou sipel nie, hy kan nie jou leier wees nie. Maar jy moet iemand kry met wie jy kan stap, wat meer in jou glo as wat jy in jouself glo, wat meer kan sien saam met God. Hallo, beteken nie, hy moet 10 maal heiliger wees nie, glad nie. Maar jylle, ek glo jylle verstaan, wat ek sê, right, next one, dan gaat ons. En hy het gedoen, ek gee net 2 van die 4, en wat ons eindelijk neergeskryf het nou, en hy het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here, gewandel in die weg van Jeroboam, en ook in sy sonde, waarmee hy Israel laat sondig het. Wanneer jy in sonde wandel, laaste een wat ek met dit wil sê, wat daai mense sien, mense om jou sien, dit is alright om so sonde te doen. Ergens moest daar iemand gewees het wat sê, dit is alright om een baba dood te maak as ek hom nie wil hê nie. En heewerskielik is daar mense wat ook sê, dit is alright, want as hy dit kan doen, dan is dit seker alright. En heewerskielik is daar meer wat sal sondig as gevolg van jou sonde. En daarom is dit alright om babas dood te maak. As jy nie wil hê nie, as jy voel, dit gaan jou lewe versier, maak hulle dood. Maak hulle dood. En ewerskielik gaan die hele Israel in die sonde wandel. Hoekom? Want ergens sê die kerk, was het vir die kerk alright, dat ons in die sonde kan wandel. Wat 1, 2, 3, 10 besluit het, is ok. Toe word het een weg in een nasie. En abortie moet gelegalise word. Is ons met mekaar. En ewerskielik doen die volk wat nie reg is in die oë van die Here nie. Ek daag jou uit, my woed, my sis, ek daag jou uit, dat jy jou oog sal regstel, die venster van die siel. Open the eyes of my heart, Lord, that I may see you. Waar is u in die situasie? En om insig te hee, my boet my sis, hoor dit nou asseblief mooi, om insig te hee, dat jy knie, jy verstaan als nie.
Om insig te hê, is jy het wysheid hoe om die ding op die grond te sit en wysheid dat jy die insig dat jy God sien en wat hy sê. En dis Habakuk wat sê, ek kan sien wat hy sê. Jy kan hoor wat God sê, maar dit beteken nie jy kan sien wat hy sê nie. Sien wat hy sê is insig, maar sien wat hy sê beteken ook nie, moet dit nie koppel aan, ek verstaan alles wat hy sê nie. Baie gaan nie logies wees nie, ne? Hou op om jou insig te beheer met logika. Logika werk eerstens met die feite. God gaan aspris nie logies wees met baie van goed in jou leven nie, want hy soek jou afhankelijk van hom. Hy soek jou afhankelijk, hy soek jou in een plek waar jy na hom kyk, nie net van, nie vanuit stress nie, maar vanuit aanbidding, en vanuit die leven wat sê, dit is my pa, ek wil niks sonder hom doen nie, dit is my koning Jesus, ek wil saam met hom dit doen, en hy is my leven, die leven is Christus, en omdat die leven Christus is, gaan ek het saam met hom doen, amen. Ach nie, jy is nog hier, ne? Ek gaan volgens waarheid, nie volgens feite, as ek sien, party, gaan in die rus in nie. Halleluja. Kom ons van die volgende een. Kom ons gaan van die volgende ene. Eens om die volgende ene. Daar sê, Spreuke 3:5. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Jy soek God se sig, jy wil sien wat God sien, jy kan nie sien wat God sien, as jy nie eers besluit, dat jou hele hart gaan op God gerig word nie. God gaan nie vir jou insig gee nie, hy gaan nie vir jou insig gee, as jy nie eers jou hart sit, waar God is nie. That's why Paulus vraag, paartjie wat hy bid vir die Efesiërs, en sê, Here open die oë van hulle harte. The eyes of my heart. So wanneer jy kies om op die Here te vertrou met jou hele hart, begin stil bly. Hou op met die reasoning the whole time. Be still and know, be still and know, be still and know that I'm God. Die know is nie kennis, soos in feite nie. Die know is 'n verhoudingskennis, sê die skrif. Word stil en begin weet wie is jou God. En as jy begin weet wie is jou God, he's the teacher at the school, at the university. Julle wat bid vir die skole, bid het, dat Jesus as meester, as teacher, sal opdaag. Amen. Is ons met mekaar. Vertrou die Here met jou hele hart, en dan kan die opdrag kom. As jy met God, met jou hele hart vertrou, dan het jy die kapasiteit, om nie te steun op jou eie insig nie. Maar jy het nie die vermoë, om te sê, ek gaan nie op my eie insig versteen. Dus jy het nie die kapasiteit nie. As jy nie eers kies om jou hart te sit by God, dan sal God jou die vermoë gee, die insig gee, die wysheid gee, die waarheid gee, om dan te kan sien, verby jou eie logika, verby jou eie manier van kyk. Is ons met mekaar? Wie het al gesien dat wanneer mense in een sekere gesprek is, en jy vat wat hulle sê, dan kyk jy na die situasie heeltemal anders. Dan sê, ouwens, as iemand met kritiek sit, kom ons sê, iemand sit met kritiek teen jou, en hy praat met twee ander, en hulle vat die woorde, en hulle sit die woorde van kritiek in hulle hart. Baie, het jy al gesien, want jy kyk nie die ou, dan sien jy die vraagteken in sy gesig. Jy sien die kritiek in sy oog, jy sien iets het verander. Jy sien iets het verander. Baie keer gesien, dan krijg jy ouwe, maar sy hart, God het in sy hart gewerk, hy sit sy vertrouwe op God, en jy kyk in sy oog, en jy kan sien die honger vir die Here. Jy vind die mooiste goed om te sien, jy moet my sis, dan kyk jy in sy oog, en jy kan sien die honger vir die Here. Die Here gaan ons help. Amen. Volgende een, daar gaat ons. Romeine 12:2, word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander hier die vernieuwing van julle gemoed, Here, so dat julle kan beproef wat die goeie welgevallige volmaakte wil van God is. Baie van ons ken hierdie skrif, nie.
Baie van ons ken hierdie skrif. Dit gaan oor wat jy dink, gaan oor wat jy dink. Hoe gaan jy insig kry? Vernuwing van jou gemoed. Daai vernuwing is jou gemoed, jou denke word, sy denke word jou denke, né? Jy kreer ken die woord. As jy die woord nie leer ken nie, jou kop is vol gemors, man. Jy gaan hom fight, dit gaan nie werk nie. Op af totdat jy doodgaan. Hier op aarde. Nee, is dit wat God vir jou het nie. Kry, begin dink so wat God dink, sodat jy wat kan beproef. Daai beproef beteken jy kan 'n ding sien. Sê dis nie God nie. Jy kan 'n ding sien en jy weet net dis die Here. Jy verstaan nie hoe kan dit wees nie, maar jy weet net dit is die Here. Dis in daai plek wat God jou soek. Maar dan moet jy sy denke. Jy moet sy denke in jou hart en in jou gemoed bære. God se belofte van die Nuwe Testament. Ek sal jou my woorde in jou hart en in jou verstand inskryf. Amen. Staan op daai belofte van die Nuwe Verbond. Beproef wat die goeie, welgevallige, volmaakte wil van God is. My sis, ek wil dit weer gooi. Die goeie wil, daar is nou 3 verskillende wille. Nee. Wat is die goeie wil? Wat jy gedoen het is goed. Maar dit is nie die volmaakte nie. Dis nie dit wat goed is in sy oog wat hy vir jou het nie. Wat jy doen is goed. Jy steel nie, jy rook nou nie, jy drink nou nie meer nie, jy lieg nie meer nie, jy bedrieg nie meer nie, jy bid, jy kom by die Bybel uit. Dis goed, dis deel van die goeie wil van God. Maar as jy saam met God wil wandel, wat wel gevallig is, is ek kan sien wat hy sien. Wat wel gevallig is, is jy not going the extra mile. Nie jy werk jou nog meer vrek nie. Nee, dan sien jy glad nie wat God sien nie. Maar dit is, jy kan in hierdie situasie wees, maar jy verstaan iets beters. Ek wil sê, dit gaan aan, gooi vir my net die volgende ene daar ook sommer, asseblief. Oké. Hy antwoord, vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. Onthou julle die hele verhaal van Elisa, ne? En die dienaar. En die dienaar gaan uit en hy sien, hier is 'n klomp vyande. Kom ons, hier is die feite, die vyande, hier is baie. Ons is min, hulle is baie. Ek het 'n verstand gekry, ek kan sien hulle is baie, ons is min. Ek gaan na die profeet toe. Wat is die goeie wil? Diensknecht, die goeie wil is, ek vat nie my goed en ek hol weg nie. Wat is goed? Ek is bereid om nog steeds my lewe neer te lê. Ek as dienaar gaan na my meester toe, as dienaar gaan ek na Elisa toe, en ek sê, wat moet ons doen? Ek sit nie in oordeel en sê, kyk waarin het jy ons gelei. Jy is veronderstel om 'n profeet te wees, en kyk hierdie gemors waarin ons nou is. Niemand het dit ooit gesê nie. Kyk hierdie gemors waarin ons nou is. Hoe het ek hier gekom? Waar was die Here? Hoe lei die Here? Hoe kan dit gebeur het? Nee, die goeie wil van God, die man is daar, maar hy sê, nie wat gaan jy doen nie. Hy kom na sy meester toe, en hy sê, wat gaan ons doen? Wat is goed? Jou loyaliteit is by God, jou loyaliteit is by sy woord. Jy sal hom gehoorsaam, jy kies dit. Jy sal doen wat hy sê, dit is goed. Weet jy, maar hy bly daar staan, maar toe die profeet iets sê wat hy nie verstaan nie, wanneer jy jouself vir God gee en jy is bereid om te doen wat hy sê, en hy praat met jou en hy praat as prus, iets wat jy nie verstaan nie. O, die profeet kan net vir hom reguit sê, man, moet nie worry nie, daar is eintlik miljoene engele, ek kan hulle sien, jy kan hulle nog nie sien, maar jy hoef nie te stres nie. Hy kan net dit sê, man, hoekom nie? Hy sê net vir hom, die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. Hy weet, hy smokkel, die ou Afrikaans, hy smokkel nou met die ouse kop. Hy sê, hulle met my. Dis nou nie wat die Here doen nie, ek sal nie so sê nie. Maar God beteken wil jou net so skud, hy wil jou net so rattle, dat jy seker is na die tyd, dat jy sal onthou, dit was die Here se gedagte, dit was nie my gedagte, dit was sy insig, dis wat hy gesien het, nie wat ek gesien het nie. En
God gaan jou inlei. God gaan die kerk, as die kerk nie gaan opstaan, dan gaan 'n volwasse kerk opstaan aan die eindtyd. My broer, my sis, en is ouens wat insig gaan hê wat die nasies nie gaan hê nie. En mense sal by die Here uitkom as gevolg van die insig wat die kerk gaan hê. Want dit gaan gekliker en gekliker word, hoe hierdie ene identificeer as 'n hond, en hy mou van my hondenhok, en ek weet nie wat als nie, want dis nou sy identiteit. Ons moet die vryheid hê om die grootste misleidende gemors te kan glo. Maar ergens gaan daar mense wees, wat so frustreerd en fed up gaan wees, met die gemors wat daar buite aangaan. En besef, wie het gesê, ek ruik 'n rot, Salomo? Ek dink niemand nie, nee. Ok, hoe sê ons dit in goeie Afrikaans dan? Iemand wat net gaan weet, hierdie ding is nie vars nie, hierdie ding is nie reg nie. As jylle hier, God gaan die kerk wat volwassen word, die kerk wat nie aan hulle self dink, hulle ou issue kies en hulle issues met mekaar, en die pathetic immaturity van, ek het nog met jou een issue, jy het met my een issue, jy het met die, en ek gaan ons gaan met mekaar hierdie issues leef, en my persoonlikheid, my lewe word gedetermine deur my issue met jou, nie deur God, nie deur sy droom, nie deur sy wysheid, nie deur wat hy sien nie. Daai is verby in Jesus naam, maar daar gaan 'n kerk opstaan, wat nie op die kantlijn sit en maar saam swem met wat ook al die wêreld doen nie. As 'n kerk wat gaan opstaan, waar het nie meer gaan oor hulle self nie, en hulle gaan hierdie vermoë hê om te sien wat hulle pa sien. Hulle gaan sien wat hulle pa sien, kan ek het nog 10 keer sê. God roep jou in daai plek en hy wil hê, jy moet sien wat hy sien, want hy wil het saam met jou doen. Hy wil jou nie net 10 uit 10 gee van, jy sien nou wat hy sien nie. Die gaan nie daar oor nie. Dit gaan oor om saam met hom te wandel, saam met hom te praat, saam met hom te droom, saam met hom opgewonde te wees. Your biggest reward when you are faithful, enter the joy that your master enjoys. Why? Because you have insight. What is bringing him joy is bringing you joy. Môre het jy vervulling, nie omdat jou omstandighede verander het, en jy het gebid dat die Here kom en al die goedjies moet doen, nou is jy opgewonde, want die Here die goedjies gedoen. Nee. Prys God as hy die dinge kom en verander. Maar die belangrikste vir jou is, dat jy saam met God kan ingaan. You will enter with joy. You will enter with joy. Amen. Is julle nog hier, intree met insig. Die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. Mag God jou help, dat ons dit verstaan, my broer, my sis, maar dit is die volmaakte wil van God. Volmaakte wil van God, ons het te sê, die goeie wil van God, welgevallige wil van God, is jy sien wat hy sien. Welgevallige maakte wil van God, jy sien wat hy sien, volmaakte is, precies soos in die hemel. So op die aarde, jy kan dit dan neerskryf, volmaak die wil van God, precies soos wat God het beplan het in die hemel, so gaan het op aarde gebeur. Dit is logies, God het, dit is nie dat God beplan dat niemand sal steel in die hemel nie. God beplan dat niemand gaan vloek nie. Nee, dit is een beginsel, dit is een obvious, dit is een wet, dit is een fundament beginsel, maar soos in die hemel, dit beteken soos wat God gedroom het, oor sy droom vir jou lewe, dit is sy volmaakte wil, soos wat hy gedroom het oor jou, vir jou om te doen, vir jou om te weet, vir jou om te geniet, vir jou om te laat geboorte gee aan dit wat van hom afkom, wanneer jy saam met hom kan droom, dit is sy volmaakte wil, skryf dit, sy volmaakte wil, ek en Vader droom saam, welgevallige wil, ek en Vader sien saam, wat ek doen wat reg is in sy oë. Maar die goeie wil van God, die beginsels van die woord, pas ek toe. Ek pas die beginsels van die woord toe. Ja, ryk jong man, Here, ek doen alles, ek doen die goeie wil van God, ek doen al hierdie goed. Maar God kyk na, wat is welgevallig, sy oog is op sy rykdom, ryk jong man, sy oog is op sy rykdom. Die 10 gebooie sê nie, gaan en verkoop alles wat jy het. Dit is nie die 10 gebooie nie. Dit is iets anders. Dit is gaan doen wat welgevallig is in my oog. Jesus het hom aangekyk, sê die skrif.
Hy het aan baie mense gekyk, man, hoekom skryf die skrif so? Want daar was 'n manier hoe hy na hierdie man gekyk het. Daar's 'n manier wat God na jou kyk. En jy moet dit ontdek hoe hy na jou toe kyk, na jou kyk. En toe hy hom aangekyk het en die skrif sê hy het hom lief gehad en vir hom gesê, gaan verkoop alles. Ons dink dit moet iemand wees wat jou wil nail. Jy doen al die goedjies reg. Hy ook kyk nou net waar gaan hy fout vind by my. Ja. En ek het jou uitgevang, ja, ja. Jy was nie die skorgoed in die aand nie, Jimmy. Kom ons bou fokus. Wat wil ek sê, man? Okay. So daar is 'n beginsel. Daar is beginsels wat tel. My broer, my sis, ek daag jou uit asseblief. Jy moet intree môre. You must invade with insight. Jy moet in die plek kom wat jy God se insig het. Hoe sien God jou vrou? Hoe sien God jou man? Hoe sien God jou pa en jou ma wat jou moeg maak? Hoe sien God jou kind wat jy frustreerd is mee? Want hy 95 en 'n halfde keer wat hy nie luister nie. Dalk seker net by my gebeur. Maar waar moet ek verander? Waar moet hy verander? Waar het ek hulp van God nodig net om deurbraak te gee? Amen. Alright, ons gaan op vir 'n landing. Daar sê, next one. Elise het gebid en sê, Here open sy oor dat hy kan sien. En Here sê, oor van die dienaar geopen dat hy kon sien. En met eens was die berg vol. Perde en waans en die vuur rondom. Bottom line, insig. Insig is dis 'n open heaven. Jy kan sien wat in die hemel gebeur. Hy kan sien die stryd waans, hy kan sien die engele. Hy kan sien die hemelse wesens. Dis nie net jy sien wat op aarde is nie. Ek sê jy moenie begin spookie spiritual word dat jy nou net die hele tyd moet engele sien nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar ek sê net jy kan sien wat in die hemel gebeur. Jy kan sien wat in die hemel gebeur. Amen. Dan sê next one. Is daar nog 'n skrif? Het julle een daar so of nie? Hoe het hy gekom? Wie is wys en verstandig? Wie is nou wys? Wie is nie dwaas en stupid? Okay, dis wat hy sê. Wie is nou nie onnoosel en dwaas nie? As daar iemand is wat nie dwaas en onnoosel is nie, maar hy is wys en verstandig onder julle, laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedige wysheid toon. Proof is in the pudding, nee. As jy sê jy het insig, dit gooi net jou laaste die ding net ander kant om. Ons sê jy kan nie ingaan sonder insig nie. Maar as jy ingegaan het en jy dink jy het 'n goeie idee gehad, jy het jou werk goed gedoen. Jy was 'n dwaas gewees. En jy was onnoosel gewees. As jy ingegaan het en 'n goeie ding gedoen het, maar jy het nie eers by die Here gehoor of dit die regte ding is en op die regte manier met die regte woorde, waar jy moes stil bly, waar jy moes praat, waar jy moes terugstaan, waar jy moes inbeweeg, waar jy moes net delegeer, waar moes jy self die werk doen en 'n voorbeeld wys van hoe dit moet gebeur. Waar, wat, hoe? Jy gaan 'n goeie lewenswandel in jou werke wees. Met sagmoedige wysheid. Onthou wat sagmoedigheid? Nie so sagmoedige neelsie. Shut up, submit en sê niks nie. Wat is sagmoedigheid? Skryf hom maar net weer daar neer as jy hom vergeet het. Leerbaarheid. Sagmoedigheid is leerbaarheid. Dis buigbaarheid. Ek is altyd leerbaar. Staan op jou punt. Ongelukkig in politiek by ons. Staan op sy punt en dan die gevaar. Dan raak hy hoogmoedig want hy moet sagmoedig wees. Weet jy wie beaarde die erwe? Beaarde die erwe, wow, wat 'n sin. Kom ons gaan eerder van beerwe die aarde. Ek wil net kyk of julle wakker is, dankie. Goed. Wie is daai ou wat die aarde gaan beerwe? Die saagmoediges sal die aarde beerwe. Die grootste warriors, die ouens met die grootste leer, die ouens wat die beste vegstrategie het. Die ouens is nie hulle wat die aarde gaan beerwe nie. Hulle gaan tot die val kom. Elke, die Persiese ryk, die Romeinse ryk, elke ryk gaan tot 'n val kom. The curse is on them because of the pride. Maar die een wat sagmoedig is, die een wat leerbaar bly,
dat in die midde van jou sukses is jy nog meer leerbaar, want jy het gesien met Israel, sukses is dit wanneer hulle harte weggegaan het van God. Hoe meer suksesvol jy is, hoe meer God jou bless met iets, hoe meer afhankelijk moet jy wees, want hoe meer was die versoeking daar, en hoe meer het God sy volk geval in 'n gemors. Wanneer dit goed gaan, wanneer daar sukses is, wanneer daar voorspoed is, wanneer daar blessings is, wanneer omstandighede positief raak. Dis wanneer jy meer sagmoedig moet wees, meer afhanklik van God moet wees, sodat God in alles wat jy het, die eer sal kry. Maar Satan moet seker maak, dat jy nie dan leerbaar is nie. Want as jy daai invloed kan hê, en jy staan vir God, en al die facette van jou besighede, of van die invloed wat jy het in die skole, of in die invloed, as jy dit met sagmoedigheid gaan doen, gaan God die finale sê, gaan sy rykdom gesien word, gaan sy heerlikheid gesien word, deur jou goeie lewenswandel in jou werke. Gaan God gesien word, so die vyand, wanneer jou invloed sweer, al hoe groter word, kan jy terugsit, want ek het alles wat ek nodig het. Ek sê dankie vir die Here, en dis dit. Here, help my om afhanklik te wees. Wat moet ek doen? Hoe moet ek doen? Wat moet ek doen met hierdie deel? Wat moet ek doen met daai deel? Wat moet ek... Hallo? Dis 'n beginsel wat ons uit Israel moet leer, wat Israel nie geleer het nie. En weer eens sê ek vir julle met dit wat in Israel gebeur, selfs in die politiek, daar is net 'n paar wat staan, en julle weet, daar is net een partij wat opgestaan het en gesê het, nee, this is not gonna happen. En toe die parlement sê, hulle sny alles met Israel, en alles moet gebreek word met Israel, en net staan vir die Palestijnen, was daar net een ou wat opgestaan het en gesê, you are bringing a curse on this country, because the word says, those who bless Israel will be blessed, those who curse them will be cursed. You brought this curse on you. Met die ou, ek het daai videoklip gesien deur ouens van Amerika, wat het rondgestuur het. Hallo. Al wat ek daarmee wil sê is, Israel is nie, jy buig nie voor Israel. Onthou julle wat ons gesê het? There cannot be a worship of Israel. Ongelukkig, wat van die ouens het te ver met die ding van Israel, Israel, Israel. Jy moet hulle eer, want dis die pa nasie. Eer jou pa en jou ma of hulle reg of verkeerd is. Klaar. Anders gaan jy jou destiny nie bereik nie. Die skrif sê, Paulus sê, die takke kan nie roem teen die stam van die boom nie. En die nasies, die takke, het gekom van die stam, Israel. So jy eer, jy het respect vir die pa nasie. Hallo, is julle met my? Maar, jy beter die foute sien en sê, Here, help my om te leer uit hulle foute. Help my om te bou daar in die Ou Testament wat ek die heel te sien. Wat het hulle reg gedoen? Ek wil bou daarop. Wat het hulle verkeerd gedoen? Paulus sê, dis opgeskryf as voorbeelde vir julle om uit te leer. You don't worship Israel. Okay, that's ancestral worship. Dis van die duivel af. Maar mag God ons help om net die regte perspektief vir ons deur te gee. Jy weet, is julle met my? Vooral in hierdie tyd. Kom ons sê, ek is wys en verstandig. Ek sal deur my goeie lewens wandel met leerbaarheid wys wie God is. Here, kom en doen wat U wil doen. O Here, ons het nodig dat U ons aanraak, Here. Dat U ons aanraak met U waarheid. Maar daarvoor, Here, wil ons sê, ons bekeer ons harte sal nie loyaal wees aan logika nie. Ons weier dat ons harte loyaal sal wees aan die feite. Maar Vader, ons kies dat ons harte plaas by U, dat U waarheid ons vry maak. Raak ons aan, without your touch nothing can happen, Lord. Maar raak ons harte aan, Here, dat U waarheid ons vry maak en geer in ons U wysheid. U sê in Jakobus, elkeen wat wysheid kort kom, moet bid en God sal hom gee, sonder om te verwyd. Ons kom vanmôre en vra vir wysheid. Ons vra vir wysheid vir die kerk van Christus in hierdie week, soos nog nooit tevore nie, asseblief, Here. Dat U wysheid sal heers en ons keuses sal beskerm. Overshadow our choices with your wisdom, please, Lord.
Ons vra dit in Jesus naam. Here, ons bekeer ons vandag om te sê, vergeef ons waar ons somme sal toetree en intree in situasies in en sê wat ons dink is reg, maar ons het nie insig. Nie die insig van ons God nie. Hier is ons Pa. Ons wil sien wat U sien, Here. Ons wil sien wat U sien. U is die koning van die nasies, Jesus. Die nasies sal voor U buig. Elke tong bely, elke ja. So sal dit wees dat U is Here. Elke knie, elke tong. Laat dit dan so wees in ons lewe vandag. Vandag sal hy vlees buig. Vandag sal hy rabbies gaan in die naam van Jesus. Ons bely dat Jesus die finale sê sal hê in ons lewens. In elke facet. Ek bid dit vir elke man, elke vrou in hierdie plek, Here. Soos wat ons sal gaan van hier, Here. Om te sê, mag dit 'n fantastiese tyd saam met U wees in hierdie seisoen. Om saam te kyk en saam te leef die droom wat U in U hart gehad het, toe U in opgewondenheid elkeen van ons gemaak het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Almal sê, Amen, Amen, Amen. Mag dit so wees.